Kom ons blaai na die Bijbel toe in die boek van Kolossense, die eerste hoofdstuk. Kolossense, die eerste hoofdstuk. Ek gaan saamlees vanaf vers 24 tot en met vers 28. Kolossense 1 vanaf vers 24. Nou, jy moet nou nie skrik vanmôre as dit wat ek lees so 'n bietjie anders lyk as wat jy nou op die bord gaan sien nie, want ek wil jou vanmôre uit 'n ander vertaling bedien, net vir een eenvoudige rede. Dit is die context van dit wat hier staan in Kolossense is moeilik om in die ou Afrikaanse vertaling te lees en te volg. Mens moet redelijk concentreer om te sien wat daar staan, maar ek gaan dit vir jou lees in die nieuwe lewende vertaling wat het in baie eenvoudige Afrikaans kom stel het, sodat jy die impak van dit wat daar staan kan snap vanmorgen. So as ek jy nou vanmorgen met een ander skrif bedien, ek het nie een ander Bijbel nie, is die selfe Bijbel, is net een ander vertaling, sê bykie vertaling. So moet nie so bang wees vir ander vertalings nie, daar is in elk geval uit die King James uit in die ou vertaling is daar ook, as jy die King James lees, kry jy baie keer goed wat anders gestel is in die Afrikaans, as wat het staan letterlijk in die King James. So daar is goed wat anders gestel word dier die vertalers, maar het bly Godse woord. Ok, is julle reg, is julle met my. Kolossense 1 vanaf vers 24, kom ons lees saam. Ek is nou bly dat ek tot julle voordeel kan swaar kry. Ek hoop julle kan het sien daar op die bord. Ek is nou bly, Paulus sê daar as ek reg het, ek verbly my. Is dit reg, staan dit so daar. Ok, so, ek verbly my is dieselfde as ek is bly. Is ons eens daar. Ok, so, nou kan jy nou maar vir my luister, as jy daar wil volg, volg, maar ek wil jou nie deur mekaar maak, maar hoor wat ek vir jou vanmorgen wil lees, hoor wat ek vir jou vanmorgen wil sê. En ek is nou bly dat ek tot julle voordeel kan swaar kry. Ek is bly dat ek die deel van Christusse vervolging wat nog oorbly kan help dra. Ek verduur dit in my liggaam tot voordeel van sy liggaam. Prachtig gestel. Ek verduur die lyding in my liggaam tot voordeel van sy liggaam. Wat een lichaam? Die kerk. Ok? Ek is een dienstneg van die kerk. Ek is een dienstneg van die lichaam van Christus, sê hy daar. Ek is een dienstneg van die kerk. God het my die verantwoordelikheid gegee om in julle belang sy volle boodskap bekend te maak. Hierdie boodskap was vir eeuwe en geslagte lank geheim, maar nou het God dit aan sy eie mense bekend gemaak. God het besluit om aan hulle bekend te maak hoe wonderlik die heerlikheid van hierdie geheim van alle volke is. Die geheim is, dubbelpunt, Christus leef in julle. Dit is die waarborg dat julle in die hemelse heerlikheid sal deel. Juis hom verkondig ons, tot sover die geleese gedeelte uit die Here se woord. Ek wil graag vanmôre hier die gedagte 'n titel gee, en ek wil het opsom letterlik met die volgende vier woorde. Sy belang, streepie, my belang. Sy belang, my belang. Nou volgend, in die boodskap wat ek tot jou hart wil bedien, moet jy iets verstaan. Ek gaan nie vanmorgen met jou praat, so seer oor dit wat God vir my kan doen nie. Want ons is in die tyd van die wereld, in die tyd van ons lewe, in die tyd van die geskiedenis van die kerk, waar daar baie sterk gefokus word, feitlik by elke diens, in elke gemeente omtrent,
wat die Heere vir my kan doen. So met andere woorden, ons focus baie op behoeftes van mensen en hoe God jou kan helpen en hoe God jou kan deerdra, en ons weet, dit is so en dit is ook om die Heere gekom het. So dit is nie redeneerbare of beredeneerbare feit nie, dit is net so. God het gekom om my en jou te helpen. Maar ik wil nie vanmorgen vashak net bij dit wat God gekom het om vir my te doen nie. Ek wil vanmorgen met jou iets deel wat die Heere met my gedeel het, en dit is wat kan ek en jy vir God doen. Kom aan. Ek weet nie of julle agtergekom het nie, maar in enige verhouding is daar mos twee kante. Kijk, ek het nou al een paar vrouwens in my lewe in berading gesien, en dan sê hulle vir my die ding wat my die meeste irriteer, as ek by die huis kom, en my man sit met die remote op die bank, en ek moet koffie maak, en ek moet kos maak, en ek moet die dogterkie help met haar huiswerk, en ek moet die seentjie help met sy huiswerk, en ek moet dit doen, en ek moet die wasgoed was, en ek moet stryk, en ek moet alles doen, maar hy sit op sy blaker. Kom aan, dit gebeur nie by julle nie. Hoekom, want daar is een ooreenkomst in die verhouding dat jy doen dit en ek doen dat en ons doen goed saam met betrekking tot dit. Ons kan ons nie die huishouding net vir die vrou oorlos nie. Daar is mans, ek wonder of hulle ooit in hulle lewe een koppie in die was, in die opwasbak gewas het. Ek ken hulle. Kom aan. Ek weet nie of hulle eindkies te groot is om in die koppie te kry om hom skoon te maak nie. Ek weet nie of hulle eindkies te rond is om die ou sponsie te vat en die borkie bykie te was nie. Ek was in die army, daar moest ek alles doen, tot strijk. Ek moest my bed opmaak en die kant van die bed moest ons bak, totdat die naad daar is. Want die kopperaal en die sersant en wat sersant het ook al is daar ingestap, het moet alles tjuk, mooi wees. So ons het iets geleer van discipline. Ek wil nie vanmorgen man en vrou lesing hier gee nie. Ek is nou nie lus vir konflik nie. Maar ek wil vir jou iets sê vanmorgen. Ons staan in een verhouding met die Here. Ons kan nie net altyd bak aan staan en vir die Here sê, Here, doen dit en doen dat en help my hier en help my daar en nooit op 'n plek kom waar ek verantwoordelikheid vat om iets vir God te doen nie. Wanneer laas het jy vir die Here gevra as jy opstaan, Here, wat kan ek vandag vir jou doen? Kom aan. Wat kan ek? Ja, pastoor, wat kan ek vir die Here doen? Hier sit mense in hierdie kerk, hulle is tans dalk te oud om buitenkant toe uit te beweeg, maar daar gaan die dag voorbij dat hulle in die knieën buig voor die Here en bid vir hierdie gemeente en vir siek mense en vir hierdie pastoor wat hier staan, die kind van die Here. Hoekom? Want hulle het vir die God van hemel en aarde gesê, ek gaan vir jou iets doen. Soos julle allemaal by my op dieselfde bladsy. Jy is nie hier vanmorgen om te sê, Here, wat kan ek kry nie? Nee, ek gaan dit ook vir jou gee, net somme, jy hoef nie daarvoor te betaal nie, dit gaan gratis wees. Maar wat ek wil, jy moet vanmorgen verstaan is, ek en jy is op 'n plek waar ek vir die Here moet sê, wat kan ek vir jou doen? Jy sien, donderdag aand met die hemelvaartdienst was my thema gewees. Weet wie van het gevolg op die media wat nie was nie? Die thema van donderdag aand was sy hemelvaart, my verantwoordelikheid. Sy hemelvaart, my verantwoordelikheid. Ek het iets geleer in hierdie week wat voorbij is in my voorbereiding, dat jy kan nie die hemelvaart losmaak van jou verantwoordelikheid nie. As jy glo in die hemelvaart, moet jy glo dat jy verantwoordelikheid het. Daar is drie dinge wat my opgeval het in daar die boodskap wat ek wil gebruik as inleiding tot dit wat ek vanmorgen wil bedien. Daar is drie dinge wat onafskeidbaar is met betrekking tot die gebeure van Jesus se hemelvaart. En jy kan het neer gaan skryf en jy kan het gaan navors. Daar is drie dinge wat jy moet weet met betrekking tot die hemelvaart. Die eerste een is net toe die disciples dink, alles is voorbij.
Jezus het hulle alleen gelaat. Toe verskyn Jezus onverwachts op een bonatuurlijke manier waar hulle achter geslote deure weggekruip het en hy spreek een seën van vrede oor hulle uit. So die eerste ding wat je moet verstaan met betrekking tot die hemelvaart, daar is een boodskap van vrede met betrekking tot die hemelvaart. Hoekom? Want ek en jy het een toekomst in die Here. Al sou wat met jou gebeur in hierdie lewe, ons het een hoop na hierdie lewe en ons noem dit die ewige lewe en die opstanding van die dode. Ons het vrede daarmee. So dit geef my vrede. Die tweede ding wat je moet weten is, sy hemelvaart gaan gepaard met een opdracht. Hy gee aan sy volgelinge een verantwoordelijkheid. En wat is hier die verantwoordelijkheid? Om die goeie nuus van sy oorwinning dwars deur die hele wereld te neem, na alle volke in die wereld, om vir hulle te gaan sê, daar is goeie nuus vir julle, hierdie lewe is soos hy is, maar daar is een lewe hierna, waarin jy alles sal besit. Jy moet dit net glo, jy moet dit aanneem. Die derde ding, wat ek moet verstaan met betrekking tot die hemelvaart, hy gee aan hulle een belofte. So jy kan het maar gaan lees daar in die gedeeltes wat handel oor die hemelvaart. Jy gaan hierdie drie dinge daar kry. Hy spreek een seën oor jou uit van vrede. Nommer twee, hy sê vir jou, hoor jy so, jy het een opdracht, jy het een verantwoordelijkheid. En nommer drie, hy sê vir jou, maar voordat jy die verantwoordelijkheid gaan uitvoer, het jy iets nodig. En wat is dit wat jy nodig het? Gaan wacht in Jerusalem, totdat jylle aangedoen is met kracht uit die hoogte, en dan sal jylle my getuie wees van Jerusalem af, in Samaria, in Judea, en tot aan die uiterste van die wereld. So kan jy sien, jy kan het nie doen sonder die teenwoordigheid van die Heilige Gees in jou lewe en op jou lewe nie. Dus ook om die kerk vandag sukkel om deur te breek. Want ons verstaan nie wie ons is nie. Ons weet nie wat God precies vir ons kom doen het in Christus Jesus nie. Die hemelvaart staan dus nie as een gebeurtenis alleen waar Jesus die aarde verlaat het nie, maar dit lyf die kerkbedeling in en mobiliseer sy volgelinge om vir hom iets te gaan doen. Wat mobiliseer hy? Johannes 20 vers 21b. Net soos die Vader my gestuur het. Net so, sê bykie net so. Net soos die Vader my gestuur het, wat doen ons? Wat doen hy? Wat sê hy? Stuur ek julle ook. So hoe lyk julle calling? Hoe lyk ons roeping? Hoe lyk die kerk se roeping? Hoe behoor dit te lyk, volgens die skrif? Nou sal hulle stil, dat ek net seker maak of het daar staan. Jesus sê toe weer vir hulle, vrede vir julle, soos die Vader my gestuur het, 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 stuur ek julle. So hoe lyk ons roeping? In gewone Afrikaans, behoor dit te lyk, net soos Jesus in. Is dit wat daar staan? Sê vir die ou langs jou, ek behoort eintlik soos Jesus te lyk. Kom aan. Nee, maar sit ons net bietjie hier tussen die parmantige mense wat saam met ons leef buitenkant en dan sien jy hoe min lyk ons soos Jesus. Want die ou stuk vlees wil heeltyd roel. En die eie ek wil na vore kom. Kyk, hierdie week moes ek myself in toom hou na verlede week se boodskap hoor. Want elke keer is iets gebeur, en dan moet ek baie mooi gaan kyk, hoor is, jy moet nou reg praat. En net as ek my eerste woorde so begin uit te, dan moet ek my, dan denk ek aan die skroef wat my in die woestijn laat staan het. Die bout. En dan moet ek myself korrigeer. Mag die Here ons help, dat ons 'n wag voor ons mond sit.
Dat ons sal let op wat ons sê. Jy sien, kind van die Here Jesus sê, net soos my Vader my gestuur het, stuur ek julle ook. Sy hemelvaart, ons verantwoordelikheid. Hoe was hy gestuur? Nommer 1, in absolute gehoorsaamheid. Johannes 5 vers 30. Omdat ek nie my wil soek nie, maar die wil van my Vader wat my gestuur het. So wat is die eerste ding wat hy doen? Hy is nie daar om sy eie wil te vervul nie, hy is daar om die wil van sy Vader in gehoorsaamheid deur te voer. So die eerste ding wat ek en jy moet leer is, absolute gehoorsaamheid. Mense, dis baie moeilik, want daar's 'n fyn stem wat ek en jy moet leer om te onderskei, wanneer die Here met ons praat en wanneer die Here met ons deel. Ons gaan in moeilikheid in, omdat ons nie fyn luister na die stem van die Heilige Gees nie, en dan gee ons onsself baie keer probleme, omdat ons nie ingestel was op die werking van die Gees van die Here nie. Ek het vir jou gister 'n videoklip van 'n getuienis deurgestuur, wat my absoluut in my siel aangeraak het, toe ek het luister, ek hoop jy het geluister. Die tweede een is heilig. Jesus was gestuur heilig en sonder gebrek. In 1 Petrus 1 vers 16 staan, hy was heilig. Hy sê ons moet heilig word, want hy sê God sê ek is heilig. So ons kan nie God dien sonder heiligheid nie. Ons kan nie God dien sonder dat ons poog om sonder gebrek in Jesus se bloed te wees nie. Hy het ons geroep om dit te wees. Die derde ding is hoe Jesus kom, is elke dag in 'n noue kontak met sy Vader. Weet jy dat Johannes 5 vers 19 en 30 sê, die Seun kan uit homself niks doen nie, wat hy die Vader sien doen, dit doen hy net so. So met ander woorde, niks was vir Jesus ooit 'n verrassing in 'n dag nie. Hy het presies geweet wat elke dag vir hom inhou. Hoekom? Want God het vir hom presies gesê wat in daardie dag gaan gebeur in sy menslikheid nou. Want hy was net mens soos ek en jy. Hy was nie voor ons nie. Hy moes die hoofpriester word wat volle medelee het met ons, en daarom het hy dieselfde beperkinge in sy vlees gehad as ek en jy. Die vierde ding, hy het gekom om te dien en nie om gedien te word nie. Johannes 5 vers, Markus 10 vers 45. Die Seun van die mens het nie gekom om te dien nie, om gedien te word nie, maar om te dien. Die vyfde een is, hy was toebedeel met die salwing van die Heilige Gees, om die gebroken mensdom weer met God te versoen. Lukas 4 vers 18, vandag is hierdie woord in julle ore vervul, die Gees van die Here, Here is op my, omdat hy my gesalf het, om die goeie boodskap, die goeie nuus te bring. So hier is vyf riglyne. Die sesde een is, hy het goddelike identiteit gehad. Hy het geweet wie hy is en wat hy kom doen het en wat sy doel was en wat sy funksie was. Markus 1 vers 1, die begin van die evangelie, die begin van die goeie nuus. Jesus Christus, die Seun van God. Die feit dat hy sê Seun van God, spel identiteit uit. My twee seuns is die Seun van Henry Nel. Dit gee aan hulle 'n sekere identiteit in hierdie lewe. Wat is ek en jy in hierdie lewe ten opsigte van ons verhouding teenoor God? Johannes 1 vers 12, en almal wat hom aangeneem het, aan hulle het hy mag gegee om kind van God te word. So wat se ding is ek en jy? Ek is 'n kind van God, en as ek 'n dogter is, wat is ek? Ek is 'n dogter van God. As ek 'n seun is, wat is ek? Ek is 'n seun van God. Die begin van die evangelie van Jesus Christus, die Seun van God. Ons het 'n goddelike identiteit in ons kind van die Here. Ek en jy moet uitleef in hierdie wêreld, en die wêreld moet dit kan sien van waar af ek kom en waarheen ek op pad is. Dit bring my by die vraag, hoe vergelyk my lewe? Jy kan dit vir jouself ook vra. Hoe vergelyk dit met u lewe? Strewe ons na absolute gehoorsaamheid teenoor die Here? Strewe ons om heilig en sonder gebrek te lewe? Leef ons daagliks naby God? Dien ons hom en ander mense? Is die salwing van die Heilige Gees sigbaar in my lewe? Tree ek op
in die gezag van mijn goddelijke identiteit? Dus die 6 vragen wat ons moet antwoorden. En is die stelling wat ik maak is, als ons niet hier die dingen wat in Christus Jezus aanleer nie, dan gaan die wereld nooit die volheid van Christus in ons kan zien. Wat is ons benadering tot ons redding? Gaan het oor? Is dit vermoorden? Ek het er so vraag. Is mijn reddingslewe, my lewe na my bekering, handel dit oor sy belang, word my belang? Is dit vermoorden sy belang, my belang? Is sy belang vanochtend my belang? So met andere woorden, ik moet myself hier die vraag kan antwoord. Ik kan dit niet namens jou antwoord nie, niemand kan dit namens jou antwoord nie. Jy alleen kan vir jouself vanmorgen vraag, is my lewe in die belang van Godse belangen? Is ek bezig elke dag van my lewe om Godse belangen eerste te stellen? Die kerk, korte focusverskuiwing. Ons wordt dikwijls so vastgevang in ons persoonlijke strijd. Wie van u ken persoonlijke strijd in die lewe? Kom aan, baie mense, ons allemaal behoor te ken. Die wat het niet ken nie, asseblief kom praat met my na die tijd, ek wil ook weet hoe krijg je dit recht. Ek sal selfs jou koffie koop, en as jy baie goeie, methodiek vir my kan leer, dan sal ek selfs jou chokoladekoek koop. Allemaal van ons het strijd. Maar ons wordt vastgevang in hierdie strijd. En dikwijls is die oorlevingsfactor so groot, dat ons uit die oog verloor, wees ek in Christus, hoe behoort ek te leef, wat behoort my focus te wees, want ek kyk na die omstandighede, en dan soek ek waar is die Here in my lewe. Ek weet nie of jy weet nie, jy hoef nie te soek vir hom nie. As jy hom aangeneem het, gee ek jou een draai waar hy. Hy is bij jou. Maar hy sê net bij jou nie, my Bijbel sê, ek en my Vader sal in jou kom woon. Het is veel voordelig dat ek hemel toe gaan. Is dit Johannes 14, Johannes 16? Dit is veel voordelig dat ek weggaan, want as ek nie weggaan nie, sal die trooster nie na julle kom nie, maar as ek weggaan, gaan ek die trooster na julle stuur, wat julle sal leer en lei in die volle waarheid, hy sal elke dag by julle wees, hy sal voor, daar is in die Ou Testament geskryf, hy sê, as jy nie weet waarom te gaan nie, sal jy een stem achter jou hoor en sê, doen dit en doen dat. Hoeveel keer in my lewe het ek een stem gehoor spreek deur sy woord, wat die Here vir my sê, moet nie dit doen nie, maar doen dit. God praat met ons deur sy woord, maar ons moet leer om te hoor. En as jy seker, as jy nie seker is wat om te loop, wat om te doen nie, vat die Bybel en sê vir die Here, hoe moet ek nou loop? Want die Here rig jou voetstappen. Maar maak hom betrokken in jou besluitneming, maak hom betrokken in jou moeilijkheid, maak hom betrokken waar jy ook al is, maar niet ten koste van jou blijdschap nie. Moet nie bekommerd wees oor waar jy is ten koste van jou blijdschap, dit is eintlik wat ek wil sê. Want God is met jou. Hy wil jou dra, hy wil jou vat, hy wil jou lei, hy wil vir jou sê wat om te doen. Gaan het oor my belang? Of gaan het oor Godse belang? Ons is constant bezig om vir die Here te vragen om ons te help. Wie van u bid? Nee, ek weet jy bid, ek hoop so. Wie van u sê as jy bid? Here help my. Kom, en is daar so iemand wat sê, ach Here help my. Daai woorde ken ons. Want julle, een mens kan nie sonder die Here gaan nie. Ons het Godse hulp nodig. Ons moet nie vra om ons te help.
Maar ons kan nie net die Here vra om ons heeltyd te help nie. Vir julle wat kinders op skool het, jy help jou kinders en jy help jou kinders met die huiswerk en jy help jou kinders met die opsommings en jy help jou kinders met dit, maar iewers daar kom maar 'n plek wat jy sê, hoorie, nou moet jy jouself help. Kom aan. Want jy kan nie altyd alles vir almal doen nie. Vir hoeveel mense in my lewe het ek al gesê, hoorie, so iewers dan moet jy verantwoordelikheid vir jou lewe vat, want ek is nie jou Messias nie. Ek gee vir jou 'n gereedskapkas om vir jou te sê wat jy moet doen. Jy moet die gereedskap uit die kas uithaal en begin werk aan daai stuk in die yskas in jou lewe. Jy moet begin werk aan dit wat nie reg is in jou lewe nie. Niemand anders kan dit vir jou doen nie, net jy alleen en jy alleen kan dit doen nie. Hou op om blame te verskuif en ander mense of te verwag dat almal anders moet iets vir jou doen. Ag pastoor, maar weet jy, ek gaan nou uit die kerk uit, want die pastoor had so lang klasse pastoor by my kom kuier. Ag Here, ek is 30 jaar in die bediening, had nog nooit 'n ou by my kom kuier nie. Kijk, ek was al lus om die kerk te los, maar nie omdat niemand by my kom kuier nie. Omdat die last net so swaar raak, het ou narend voel, hoor jy wil het nie dra nie, en jy kan het nie langer dra nie, maar wanneer jy so voel, dan gaan jy maar na die Here toe, en na 'n paar trane wat oor jou wange gerol het, en 'n paar, en 'n bietjie tyd saam met die Here in gebed, dan staan jy op, en dan sien jy weer kans vir môre, man. Ek weet, het is moeilik daar buite. Ons allemaal gaan deur dit, ons allemaal sukkel, ons allemaal het een ander stryd en probleme, maar die Here sê vanmôre vir my en jou, kom ons draai ons fokus, want ons moet blydskap terugkry in ons midde en hoe meer ek God se koninkryk gaan bevorder, hoe groter gaan my blydskap in die Here raak. Want as niks lekkerder is om te sien, ek het iemand gehelp, ek kon 'n persoon deerdra, ek kon saam met 'n persoon bid, ek kon 'n pad saam met 'n persoon stap nie. Ek bid nou die dag vir 'n jong vroukie in die gemeente wat vir 'n operasie sou gaan en ek onderskei dit net hier in die bank en ek gaan na die tyd en ek sê, hoorie so, ek wil vir jou bid. En ek sien hierdie vroukie is half bang, hoe gaan die pastoor met my bid, wat gaan hy met my doen? Maar ek sê, moenie bekommerd wees nie, ek gaan niks doen nie, ek gaan net die Here vra om jou aan te raak. En ek vat haar aan my kantoor en ek bid vir aan die teenwoordigheid van die Here is daar en God weet daai operasie af, die volgende keer toe sy my sien, toe storm sy my, sy gee my druk, en sy sê, dankie, die Here het geantwoord. Dan voel een mens, mos het iets gedoen. Almal van ons het een bydra om te lewer. Terwyl ek voorberei het vir die hemelvaartdiens, en ek skielik besef, dat sy hemelvaart vir ons verantwoordelikheid nagelaat het, het Paulus se woorde in Kolossense vir my skielik betekenis gekry. Kyk hoe sy lewe Jesus se voorbeeld gekomplementeer het. Kolossense 1:24. Ek is nou bly dat ek tot julle voordeel kan swaar kry. Ek is nou bly dat ek tot julle voordeel kan swaar kry. Waardeur het Paulus se lewe, waardeur het Paulus op daai stadium gegaan? Wat sê hy eintlik hier? Wat beteken die woord swaar kry? Hy het gesuffer. Maar hoe sê Paulus? Dis so swaar, Here. Dit is nou so jammer dat ek nou hier in hierdie toestand is nie. Hy sê ek is bly dat ek kan swaar kry ter wille van God se kerk. Dis wat hy sê. Hoe lyk Paulus se persoonlike omstandighede? Dat hy dit sê. Ek is nou bly dat ek tot julle voordeel kan swaar kry. Dis duidelik. Paulus is in 'n tydperk van sy lewe waar dinge nie met hom rooskleure gaan nie. Hy is in 'n posisie in sy lewe waar dit nie met hom goed gaan soos dit goed behoort te gaan nie. Hy belewe iets, hy ervaar iets in sy lewe. Weet jy hoekom sê hy dit? Want terwyl Paulus hierdie brief skryf, sit hy, sy hande is geboei binne in 'n tronk. Julle, hy sit nie in 'n kantoor
waar die baas so bietjie knorrig is nie. Hy sit nie by 'n werk waar die druk so bietjie te veel is nie. Hy sit nie in 'n familie waar hulle hom eintlik so bietjie verwerp nie. Hy's in die tronk. Hy het boeie om sy arms. En terwyl hy geboei is, boeie om sy enkels. Terwyl hy geboei is, sê hy vir hulle, ek is nou bly, hier waar ek is. Ek verbly my, dat ek tot julle voordeel kan swaar kry. So waarop fokus Paulus in hierdie tyd van sy persoonlike nood? Hy sê, Here, my fokus is die koninkryk. My fokus is nie ek nie. My fokus is God se werk. My fokus is wat ek vir die Here kan doen, nie wat God vir my kan doen nie. Ek lees nie, ag Here, haal my uit hierdie gevangenis uit nie. Ag Here, breek hierdie boeie nie. Hy sê nee, ek is hier. En ek verdra dit. Hoekom? Want ek is bly dat ek iets kan doen in my liggaam om 'n deel te word van wat Jesus vir my gelei het toe hy my sonde kom vergewe het. Uit sy woorde sien ek, dat sy oriëntasie ten opsigte van sy persoonlike stryd is, ek is nou bly. Maar wanneer moeilikheid ons tref, jy is daar hang die lippe op die grond hoor. Ek lag nou dag so vir Candace daar by ons, Christel, of ek weet nie, ek sê vir haar iets gebeur, en volgende oomblik sien ek net nie, hoor hier die mond is nou bietjie dik. Ek sê, jy moet oppas. Waarvoor moet ek oppas? Pas op die trap jou lip raak. Nou sê, word altyd gauw goed, dan lag sy maar weer. Ons sien dit by kinders. Kind van die Here, ek is nou bly, nou verbly ek my, dat ek tot julle voordeel kan swaar kry. Ek is bly dat ek die deel van Christus se vervolging wat nog oorbly kan help dra. Nie dat hy sy vervolging bydra tot Jesus se vervolging nie, maar hy sê hierso dat die vervolging wat daarna sal kom in sy kerk, ek is bly dat ek 'n deel kan wees van dit wat die Here vir my kom lei het. Hy het in baie meer kom lei, maar ek proklameer die evangelie deur my lyding. Ek verdier dit in my liggaam tot voordeel van sy liggaam. Jesus, hier is die mooiste woord wat ek lanklaas gehoor het. Hy sê, ek verdier hierdie pyn in my liggaam tot voordeel van sy liggaam. Wat 'n liggaam? Namelijk die kerk. So wat sê Paulus? Ek vat die rap. Ek vat die stryd. Ek is bereid om 'n prys te betaal as daar net iets in die kerk kan gebeur. Is een ek bereid om 'n prys te betaal dat daar iets in die kerk gebeur? Nee, ons verlaat die kerk en ons sit by die huis, ons wil nie meer kerk toe gaan nie. Duisende mense sit by die huis, hulle doen niks, hulle wil niks met die kerk te doen nie. Hoe kan jy jou ooit distansieer van God se liggaam? Nee, ek behoort aan 'n groter liggaam, die kerk is nie net hierdie gemeente nie. Ek wil vir jou sê, hy skryf aan die sewe gemeentes in die boek van Openbaring. Hoekom praat hy nie daar oor die algemeen met die kerk nie? Die liggaam bestaan uit baie lede. En hierdie gemeente is 'n lid van die liggaam, is 'n deel van die liggaam. Maar ek en jy is geroep tot hierdie liggaam in Christus Jesus. Kyk hierdie woorde. Ek wil jy moet verstaan vanmôre, dit wat Paulus hier sê, lyk dit nie vir jou soos iemand, of lyk dit vir jou soos iemand wat depressief is? As ek dit lees wat Paulus sê, ek is nou bly, is hy depressief? Nee, hy is dankbaar. Hy verbly hom. Ek weet nie hoe so ek opgetree het, as ek daar was nie, heelmal anders. Maar hier sien die mens die karakter van Christus in Paulus. Vir Paulus weeg sy verantwoordelikheid ten opsigte van sy redding baie swaarder as sy persoonlike gerief. Vir hom is God se wil vir sy lewe die hoogste prioriteit. Nie sy gemak nie. Maar God se prioriteite is sy eerste belang. Sy belang, God se belang was Paulus se belang. Is God se belang ook my belang?
Weet julle nou, kan julle nou sien waar gaan ons heen? Wat doen ek? Om hier die vers te complimenteer, hier die levensverhaal te complimenteer. Ten spyte van sy swaar kry in die tronk, verblij hy om in sy wêreldopdrag en is hy dankbaar dat hy kan lei terwille van die evangelie en Jesus se kerk daardeur kan opbou. God se opdrag was vir Paulus 'n voorreg. Om die evangelie, mense, as ek vir jou sê met die evangelie moet ander deel, is nie punt 1, punt 2, punt 3, punt 4 nie. En hierdie week sit ek by 'n ou uiteindelik by my kom sit terwyl ek wag vir iemand. En hy sê vir my so uit die bloute uit, hy sê ja. Hy sê ou moet tog net nie vir my sê hy's 'n Christen nie. Julle, ek gaan nou deur 'n moeilike tyd omdat ek ook amper, nee, ek wil nie seker daai fout gemaak nie, ek het daai roete geloop. Want jy sien, ek ondersteun eerder 'n Christen ou voordat ek die wêreld ondersteun. En hierdie saak kos my 6 maande se delay, se agterstand in 'n sekere saak. Maar ek het my fokus verander. In plaas van dat ek vervolg, het ek 'n ander roete geloop, ek en my gesin, my vrou en my kinders, en ons het gesê, ons gaan hom seën. Want as hy geseënd is, sal ek geseën wees. Ek het 'n klomp voorbidders opgelyn, reg oor die land, en gesê, julle bid nou vir Henry Nel, en julle bid nou vir hierdie maatskappy, laat die Here hulle seën. Moenie hulle bestraf nie, ja, dit is al lank, maar ek sien die vrug. Mag die Here gee dat hierdie week die getuienis volmaak sal word. Want jy sien, dikwels is ons in omstandighede, soos hy ou in die vliegtuig wat ek gister vir julle gestuur het. Hoekom vat die Here om nou daai pad? Want God wil hom self verheerlik deur hy geloof. God wil hom verheerlik deur jou lewe. Op die manier, in jou gawe, in jou persoonlikheid, waar jy ook al is. Paulus sê, God se opdrag is nommer 1 in my lewe. Hoor wat sê vers 24b. Ek verduur die stryd, ek verduur dit in my liggaam, tot voordeel van sy liggaam, die kerk. So wat is Paulus se gesindheid hier? God se dinge eerste, my belange tweede. Hierdie woorde los 2 vrae in ons hart. Nommer 1. Met watter gesindheid leef ek my lewe na my redding? Wat is my gesindheid? Die tweede vraag is: wat is ek bereid om te doen om die kerk van Jesus te bevoordeel? So kan jy sien, God sê vir ons vanmôre, is ek bereid om nie net 'n prys te betaal vir my redding nie, maar is ek bereid om 'n prys te betaal vir my gemeente? Wat doen ek om my geloof uit te dra, buite die kerk, maar ook binne die kerk? Ons word so oorweldig deur ons lewensonderhoud. Jy onthou die gelykenis van die saaier. Die eerste saad val langs die pad. Wat gebeur met dit? Die voëls pik het op. Die tweede stel saad, die tweede 25%, waar val dit? Op die rotsagtige plek. Wat gebeur? Hy is bly toe dit hoor, hy neem het aan, maar die oomblik toe die son skyn en die lewe so 'n bietjie warm word, woeps, verwelk hy, gaan is hy, want daar is nie diepte van die wortel nie. Die derde klomp saad, wat gebeur met hulle? Dit val tussen die onkruid. Nou sê die Bybel, wat gebeur met hulle?
Dit kom op samen met die onkruid. Dit groei samen met die onkruid. Maar die onkruid verdring dit en hy vergelyk dit met die sorge van die lewe. Is die kerk nie maar daar nie? Ons is verdring, ons het gegroei, ons het wortel geskiet, maar ons staan tussen die onkruid en omdat ons nie uitstaan nie, omdat ons nie vinniger groei as die onkruid nie, verdruk die onkruid ons. U sien, die grootste uitdaging van enige boer is om sy lande skoon te hou. As jou lande skoon is, sal jy 'n goeie oes hê, want dan is die kompetisie uit. Godse kerk het dikwels vir ons 'n bysaak geraak. Godse werk is nie noodwendig ons hoogste prioriteit nie. Die Pareto beginsel sê, slegs 20% mense doen 80% van die werk. Slegs 20% mense gee 80% van die inkomste van die kerk. Slegs 20% mense is regtig bereid om groot opofferings vir die kerk van Jesus Christus te maak. Paulus sê, ek verdier die stryd wat my pad langs gekom het, omdat ek weet my leiding is tot voordeel van die gemeente in Kolossense. Nou sê Paulus ons hoe hy dit doen. En daar's twee goed wat ek wil uitlig, dan is ek klaar. Vers 25. Ek is 'n diensneg van die kerk. Ek is 'n diensneg van die kerk. God het my die verantwoordelikheid gegee. Wat het ek vir jou in die begin gesê? Wat is gekoppel aan die hemelvaart? Drie dinge. Jy het 'n seën vrede oor jou uitgespreek. Jy het 'n verantwoordelikheid om die wêreld te gaan vertel. En die derde is, jy moet gaan wag. Jy het 'n belofte dat die Heilige Gees met jou sal wees. Ek is 'n diensneg van die kerk. God het my die verantwoordelikheid gegee om in julle belang sy volle boodskap bekend te maak. Sê 'n bietjie volle. Ek sien hier die woord volle. Toch wat sê Paulus hier? Nommer 1, Paulus volg Jesus se voorbeeld. Hy kies doelbewus om te dien en nie om gedien te word nie. Hy sê, ek is 'n diensneg van die kerk. Met ander woorde, die Here sê, hy het verstaan wat Jesus se opdrag vir hom ingehou het, net voor die hemelvaart. Gaan dan heen, maak disippels van alle mense. Hy het dit gesnap. Hy het verstaan dat hy die belofte van die Heilige Gees in sy lewe nodig. Ons kan nie gered wees en die hemelvaart onderskryf en die hemelvaart vier sonder om die verantwoordelikheid ten opsigte van Jesus se opdrag in ons lewe aan te neem nie. Ek kan nie. Ek het die verantwoordelikheid. Sy belang moet my belange word. Paulus sê, ek is nou bly dat ek tot julle, die gemeente in Kolossense, tot julle voordeel kan swaar kry. Let op, Paulus se swaar kry kan niks byvoeg tot die volmaakte werk van Jesus nie. Dit kan net byvoeg tot 'n getuienis dat God met hom is. Hoekom sê ek so? Want hoor wat sê hy in 1 Korintiërs 9 vers 25. En elkeen wat aan 'n wedstryd deelneem, onthou hom in alles. Hulle nogal om 'n verwelklike krans, 'n medalje te ontvang, maar ons 'n onverwelklike. Hoekom is Paulus bereid om hierdie prys te betaal? Want Paulus fokus nie op wat hy nou uit God kan kry nie, maar Paulus fokus op sy ewige bestemming, sy onverwelklike prys, sy onverwelklike kroon, wat hy eendag sal ontvang. Paulus was bereid om die kerk te dien, omdat hy 'n beter toekoms in Christus verwag het. Wat is die tweede rede, hoekom Paulus bereid is om so te suffer?
Maar hoor wat sê hy verder. Vers 25. Ek is een diensknegt van die kerk. Vers B, die B-gedeelte van vers 25. God het my die verantwoordelijkheid gegee om in julle belang sy volle boodskap bekend te maak. So wat Paulus probeer doen? Om ten spuite van sy persoonlijke swaarkry, ten spuite van sy persoonlijke strijd, het hy gesê, ek het 'n verantwoordelijkheid. Ek moet die volle boodskap by die wêreld, by soveel as moontlik mense uitkry. As Jesus by die kruis, by die opstanding, of na die opstanding by die hemelvaart sê, gaan die hele wêreld in, en maak disippels van alle nasies, doop hulle, en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. Wat is my en jou opdrag? Om uit te reik en mense te gaan vertel, om my lewe so te leef, dat iemand, Jesus, in my kan sien, sonder dat ek vir hom hoef te sê, ek is 'n Christen. Want mense wat die Here regtig dien, jy hoef dit nie vir hom te vra nie. Jy weet sommer, hierdie ou dien die Here. Maar dan noem Paulus 'n belangrike ding. God het my die verantwoordelikheid gegee om in julle belang sy volle boodskap bekend te maak. Vers 26. Hierdie boodskap was vir eeue en geslagte lank 'n geheim. Maar nou het God dit aan sy eie mense bekend gemaak. Waarvan praat hy as hy praat van die volle boodskap? Wat bedoel Paulus as hy sê, ek het die volle boodskap aan hulle bekend te maak? Wat is die boodskap waarvoor hy bereid is, wat vir eeuwe en geslagte verborge was, wat hy bereid was om deur die stryd te gaan? Hy antwoord dit in vers 27. God het besluit om aan hulle bekend te maak, hoe wonderlik die heerlikheid van hierdie geheim, hierdie verborgenheid vir alle volke is. Die geheim is dubbelpunt. Christus leef in julle. Hoe het Paulus het reg gekry om in die tronk te sit en bly te wees? Hoe het hy dit reg gekry om die hele tyd positief te bly in sy roeping, te midde van die stryd waardeur hy in sy lewe moes gaan? Paulus het verstaan wie in hom is. Nie sy eie krag nie, nie deur sy eie kognitiewe vermoëns nie, nie deur sy opleiding nie, nie deur wat hy as mens is nie, maar Christ in me, the hope of glory. En Paulus sê, in hierdie vers, God het besluit om aan hulle bekend te maak, die geheim is Christus leef in my. So wat is die ultimate vermoere van hierdie boodskap? My identiteit in Christus. Ek en jy het nie net tot bekering gekom nie. Ons is nie net verlos van ons sonde nie. Maar ek het die tempel geword waar die Here kom bly het. En as ek die tempel is, sal ek heilig wees. As ek die tempel is, sal ek offers bring. As ek die tempel is, sal ek mense ontvang. As ek die tempel is, sal ek uitroep in die dorheid van die aarde, kom, want Christus is hier. Die Here sê vanmôre vir jou, hy sê vanmôre vir my, kom ons vergeet, net vir 'n oomblik, wat jy by hom kan kry. Maar kom ons begin fokus op dit, wat ek by God
of vir God kan doen. Wat God uit mij uit kan krijgen. Niet terwille van mijzelf, maar terwille van sy kerk. Weet jy, laas gemeentes in die land, wat geweldig zwaar trek. Als christen in hierdie land, wat niet weet wat er kan toe om te gaan nie. Als mensen wat die Here dien in hierdie land, wat aan ongeneeslike siektes lei. Als mensen in hierdie land, wat net een ander kind van die Here nodig het om hulle te bemoedig. Als mensen wat gebed nodig het. Als mensen wat een woord, een antwoord nodig het van waar hulle is. Moet nie vastkyk in al die opgeleide dingen wat je kan leren om iets te gaan doen nie. Ek het gesien in my leven die grootste impact waar ek mense se levens verander het, was daar waar ek op grondvlak met hulle geleef het, of met hulle gedeel het, of hulle net bemoedig het, met die eenvoudige woord van die Here. Ek het so baie in my leven gesien, dat iewerster sit jy op een plek, en dan spreek jy een woord van wijsheid, deur die genade van die Heilige Gees, en dan hoor jy een jaar of twee of drie daarna, die woorde het my die dag gevang. God het nie menselijke wijsheid en inzicht nodig nie. Al wat hy vir jou sê is, word die voertuig, die tempel, waarin hy woon, in die voertuig, waardoor hy hier die wereld wil bereik. Ek is so blij, sê Paulus, dat ek nou kan lei, terwille van die gemeente. Is daar vanmorgen iemand in die kerk wat sê, Here, ek kort so 'n bietjie fokusverandering. Ek wil ook kan sê wat Paulus gesê het, ek is bly dat ek iets vir die Here kan doen. Is daar so iemand, kom ons sluit ons hoofde, buig ons hoofde, ons sluit ons oë in aanbidding. Iemand wat vanmorgen net wil sê, Here, ek wil graag vir u iets doen, daar is mense wat opstaan, is daar nog mense wat opstaan. Kom, staan som op jou voet as jy wil opstaan. Ek wil vir jou bid. Ek wil iets vir die Here doen. Ek is geroep. Daar is baie mense wat baie vir God doen. Julle hoef nie op te staan nie. Maar die mense wat vanmorgen voel, ek het 'n behoefte rondom dit. Vir die Here iets te beteken. Vader, dankie. U sien selfs die geringste ding raak wat ons doen. Maar Here, ons is so dikwels onverskillig teenoor ons eie roeping in die kerk van Jesus Christus. Omdat ons so vastgevang is in die levensonderhoud en tussen die onkruid groei, sukkel ons dikwels, Here, om 'n onderskeid te tref, om prioriteit terecht te prioritiseer. Ja, Here, ons moet soek en help en bid vir ons eie dinge in ons eie lewe ook. Maar Here, U sê ook in die Bybel dat U maak die gunsgenote ryk selfs as hulle slaap. Ek wil vanmorgen vra, Here, maak ons eerder een gunsgenoot, dat ons die seëninge van die Here sal ervaar, selfs as ons slaap, maar omdat ons geestelike saad saai en 'n geestelike oes sal inbring. Elke persoon wat vanmorgen, Here, opstaan en sê, ek besef vanmorgen, ek moet meer vir die Here doen, ek kan meer vir die Here doen, ek moet my verbly in die dinge van die Here, ek moet nie altyd, wanneer die kerk 'n oproep maak, moet ek nie altyd klagtes hê en allerhande dinge, ek moet my verbly, soos Paulus om verbly het, terwille van die kerk. Want Here, ons is nie net geroep terwille van 'n wêreld nie, maar ons is ook geroep terwille van die liggaam. Om die volheid van die boodskap aan almal te bring, dat Jesus leef in my. Daarom hoef ons nie bekommerd te wees oor die dag van môre nie. Daarom hoef ons nie te bekommerd te wees oor waarheen ek gaan en hoe ek daar gaan kom nie. Ek kan vanmôre net in die Here kom rus, by hom kom skuil, want U sê as jy vermoeid en belas is, ek sal jou rus gee. Help elke persoon vanmôre, Here, wat hier die besluit neem in Jesus se almagtige
en eeuwige en wonderbare naam. Dankie, Here. Paulus is vir ons een voorbeeld, maar hy het by u geleer. Maak van ons ook voorbeelde in Jesus' almachtige naam. En ek dank u daarvoor, Vader. Amen.